Ek is Willem Wagener, senior kinderverzorger by Steinthal Kinderhuis, Tulbagh. En ek werk sedert 1983. Ek het hier gekom as jong man en getroud met twee kinders. Die derde een was hier gebore in Tulbagh. En ja, ek werk op Steinthal met verskillende kinders. Ek het begin werk met die jongste kinders, jongste seuns. 6 tot 12 jaar oud, en vandag werk ek met die oudste seuns 15 tot 18 jaar oud. Ek het 'n groep van 18 seuns, hulle kom uit die Weskaap uit, verskillende dorpe, en ja, dit is maar 'n uitdaging om met ander mense se kinders te werk. Maar ek is die Here dankbaar vir TRE, wat oor my pad gekom het, en vandag kan ek sê dat hierdie program vir my persoonlik geestelik tot groot hulp en waarde is. Ek gaan nie sê was nie, maar is, want ek weet dat dit is nie iets wat vandag hier stop nie. Dit gaan aan, dit sal groei, dit sal meer word, dit sal uitbrei, en ek glo dat ek regtig daar betrokke sal wees en deel sal hê daar. Vir my geestelike lewe het ek ervaar dat wat die Here vir my wys, twee goed, wat ek in die verlede gedink het, ek het afgehandel, prys gegee, en ek het vergeet daarvan. Maar die Here het vir my gewys dat deur sy gees, dat dit, ek het dit vergeet, ek het vrede gemaak mee, maar dit het nog steeds vasgesit. En dit moet uitkom. Dit het uitgekom waarvoor die Here baie dankbaar is, en vandag kan ek sonder dit lewe. Elke keer, elke geleentheid, elke week, elke donderdag, kom dan net 'n nuwe ervaring. Iets nuut. So bijvoorbeeld, verlede week was het vir my gewees een gevoel van asof die gees my wegvoer, en ek moes swem, ek moes uitkruip uit die verlede, uit die moeras, uit die donkerte moes ek uitkruip na die lig wat die Here vir my dan daar wys en vir my daar stel, want hy wil hy ek met daarin lewe. Die duivel het 'n manier om mens te beroof van jou vreugde, jou liefde en jou vrede. Maar die Here kom aan die ander kant en hy wys vir my, hy sê vir my, kind, ek druk jou teen my bors vas. En dan fluister ek in jou oor, ek het jou lief, want jy is my. Vandag is dit 'n ander ervaring, ek word moeg in die onderlyf, en dan kry ek verskriklik warm, asof ek buitekant is, in die hitte van die son. En steeds glo ek, dat die Here het daarmee ook het doen. Dat hy ook vir my daarmee sê, dat ek is besig om jou skoon te maak. En daarom stel ek myself beskikbaar en sê, Here, hier is ek as instrument. Gebruik my na die beste van u vermoë. En ek weet dat die Here nie fout gemaak in my lewe nie. Dankie. Willem, as jy nou dink in terme van die personeel wat nou deur die program gegaan het vir die 6 weke, wat se veranderinge, het jy veranderinge ervaar en wat het jy waargeneem? Daar is by twee personeellede wat ek, en snaaks genoeg dat, of wonderlik genoeg dat albei werk by jonger seuns. Daar was in die verlede so, amper soos 'n worsteling, 'n ongelukkigheid, 'n kwaad. Maar selfs die Here het dit in 'n wonderlike glimlag, een smile op die gezag gebring en hulle kan daaroor praat, hulle het daaroor gekom. So, terwille van die kinders ook met wie hulle werk, is het tot groot vreugde, en dit is waar ons die Here dankbaar. Daar is een kalmte en een rustigheid in die personeel wat met die kinders werk. So, ons eer die Here vir die TRE wat ons pad gekom het. So jy voel dit het definitief 'n verskil gemaak in julle verhoudinge onderling ook? Dit het 'n verskil gemaak, ek en my twee collega's, en dan het ons hulp tot die einde van die jaar, ons vier staan nou regtig sterker saam, en baie nouer saam, as nie net as collega's nie, maar ook as vriende, want ons kan saam praat, en ons kan saam oor die woord praat, en ons kan saam die kind lei. En as daar probleem kom, dan kan ons dit saam hanteer, sonder verwyting. Fantasties. Willem, ons wil nog nie begin werk met die kinders nie, maar hoe sien jy die toekoms met TRE vir die kinders?
Ek glo dat vir al die ouer kinders, die seniors, ek glo dat die Here op sy manier en die groot wonderbaarlike manier die kind gaan bereik, want die kind kom hier na toe uit omstandighede. En ons weet nie regtig wat die kind saambring nie. Ons weet nie regtig wat die kind wat gebeur het nie, ja. En wat waarmee die kind saamleef nie. So ek glo dat soos wat die Here die groot mense, die ouers hanteer, dat die Here die jonger en die ouer kinders op daai wonderlike manier gaan. So dit sal goed wees. 'N verskil kan maak. Dit gaan 'n verskil maak en ek glo dat selfs die kinders ook op hierdie manier by Jesus sal uitkom. Ja, ja. Om vry te kom van die verlede en dit wat hulle gevang het. Willem, baie dankie. Dit is 'n voorreg om hier saam met julle te kan wees en ook jou proses met jou te kon saam meemaak. Baie dankie. Plezier.